Lug op Lug MalutiFm 97.1. Vroeg in die program lees ons 'n gedeelte uit die Ou Testament. Vandag 'n gedeelte uit die bekende naam wat ons ken van Ester, die vrou Ester. En ons lees die hoofstuk 4 van die boek Ester. Die opskrif is Mordegai en Ester span saam teen Haman. Toe Mordegai hoor wat gebeur het, het hy sy klere geskeer en rouklere aangetrek en as op sy kop gegooi. Hy het deur die stad geloop en hard en bitterlik gekerm. So het hy tot by die poort van die paleis gegaan. Niemand kon met rouklere aan by die poort ingaan nie. In al die provinsies waar die besluit en proklamasie van die koning bekend geword het, was daar groot smart onder die Jode. Hulle het gevas en gehuil en gekerm en baie het rouklere aangetrek en in die as gaan lê. Toe koningin Ester se kamerpersoneel en haar paleisbeamptes haar van Mordegai kon vertel, was sy baie ontsteld. Sy het vir hom klere gestuur om aan te trek in die plek van sy rouklere, maar hy wou dit nie vat nie. Ester roep toe vir Hatak, een van die koningse paleisbeamptes wat in haar diens was, en beveel hom om na Mordegai toe te gaan en om uit te vind wat aangaan en waarom hy so maak. Hatak het na Mordegai toe gegaan op die stadsplein voor die poort van die paleis. Mordegai het hom alles vertel wat gebeur het, selfs van die presiese hoeveelheid silwer wat Haman onderneem het om aan die skatkis van die koning te lewer as hy die Jode mag doodmaak. Hy het ook vir Hatak 'n afskrif gegee van die proklamasie wat in Susan uitgevaardig is en waar volgens die Jode doodgemaak moes word. Hatak moes dit aan Ester wys, haar alles vertel en haar versoek om na die koning toe te gaan. Sy moes hom om genade smeek en vir haar volk intree. Hatak is toe terug na Ester toe en het Mordegai se woorde aan haar oorgedra. Sy het toe vir Hatak beveel om vir Mordegai te sê, al die ambtenare van die koning en die mense in die provinsies van die koning weet dat daar net een wet is vir enigiemand. Man of vrou, wat na die koning toe in die binneste voorhof gaan, as hy nie ontbied is nie, hy word sonder meer doodgemaak. Die enigste uitsondering is dat die koning sy goue scepter na so 'n persoon toe uitsteek, dan bly hy lewe. En dit is nou al 30 dae dat ek nie na die koning toe ontbied is nie. Die boodskap van Ester is aan Mordegai oorgedra en hy het daar geantwoord, moenie dink, net jy van al die Jode sal vrykom, omdat jy in die koningse paleis is nie. As jy nou swyg en daar kom van die ander kant af uitkoms en redding vir die Jode, sal jy en jou familie omkom. Wie weet, miskien het is juist met die oog op 'n tyd soos hierdie, dat jy koningin geword het. Ester het toe vir Mordegai laat weet, gaan maak al die Jode wat in Susan is by mekaar en vas terwille van my. Julle moet 3 dae, dag en nag niks eet en drink nie. Ek en my kamerpersoneel sal ook vas. Daarna sal ek na die koning toe gaan. Al is dit teen die wet, as ek moet omkom, moet ek maar omkom. Mordegai is toe daar weg en het alles gedoen wat Ester hom beveel het. Hoofstuk 5. Op die derde dag het Ester haar koninklike klere aangetrek en in die binneste voorhof van die paleis gaan staan, reg oor die ontvangsaal van die koning. Die koning was op die troon in die ontvangsaal reg oor die ingang. Toe koningin Ester in die voorhof sien staan, het sy hom so bekoor dat hy sy goue scepter wat in sy hand was na haar toe uitgesteek het. Ester het nader gekom en die punt van die scepter aangeraak. Die koning sê toe vir haar, wat kan ek vir jou doen, koningin Ester? Wat is jou versoek? Al is dit ook die helfte van my koninkryk, dit sal vir jou gegee word. Toe sê Ester, as jy dit goed vind, kom dan vandag saam met Haman na 'n maaltyd toe wat ek vir u voorberei het. Die koning beveel toe, bring gou vir Haman, dat ons kan doen wat Ester vra. Die koning en Haman is toe na die maaltyd toe wat Ester voorberei het. Terwyl hulle wyn drink, vra die koning vir Ester,
Wat is het wat jy wil vraag? Dit sal vir jou gegee word. Wat is jou versoek? Alles het ook die helfte van my koninkryk. Dit sal toegestaan word. Ester het geantwoord. My wens en my versoek is soos volg. As die koning my goedgesind is en as die koning dit goed vind om aan my wens te voldoen en my versoek toe te staan, kom dan môre saam met hom na die maaltyd toe wat ek vir u sal voorberei. Dan sal ek my wens aan die koning bekend maak. Haman het die dag bly en opgeruim weggegaan, maar toe hy vir Mordegai in die poort van die paleis sien sit, en Mordegai staan weer nie op om aan hom eer te bewys nie, was hy woedend vir Mordegai. Haman het egter sy humeur beteel en huis toe gegaan. Toe hy in sy huis, sy vriende en sy vrou Seres laat haal, en by hulle gespog oor sy groot rykdom en baie seuns oor al die maniere waarop die koning hom vereer het en oor die koning hom bevorder het bo al die ander hoë amptenare en onderdane van die koning. Verder het Haman gesê, en is nie al nie, koningin Ester het selfs niemand behalwe my saam met die koning gaan uitgenooi na die maaltyd wat sy voorberei het nie. Ek is ook vermore saam met die koning deur haar uitgenooi. En toch bevredig dit alles my nie so lang die Jood Mordegai in die poort van die paleis sien sit nie. Toe sê sy vrou Seres en al die vriende, laat die gaag van 23 meter hoog bou en beveel môre by die koning aan dat hulle vir Mordegai daaraan moet ophang. Dan sal jy saam met die koning na die maaltyd toe gaan sonder dat iets jou hinder. Haman het dit 'n goeie voorstel gevind en hy die gaag laat bou. Hierdie geskiedenis van Ester, eindelijk baie bekend, is so bekend eindelijk omdat ons dink ons weet wat alles gebeur het, en toch as ons mooi versigtig lees, dan sien ons dat die Here soos telkens in die geskiedenis een vrou gebruik het om in 'n besondere posisie in te tree vir die volk ook, om haar lewe op die spel te plaas, ja om dapper te wees, om na die koning toe te gaan, om 'n versoek te rig. Ja, telkens word vrouens ook net soos mans, deur die Here in die koninkryk gebruik. As jy as vrou, bewus daarvan dat die Here ook jou wil gebruik, waar jy is, partykeer is het net, daar waar jy is, in minder publieke omstandighede, ander keer is het in groot nationale of welke belang ook al. Maar dit is nie net vrouens nie, ook mans. Net soos ons lees, Mordegai en Ester span saam. Mans en vrouens moet saamwerk in hierdie wêreld, die Here het ons so gemaak. Die een het gawes, wat die ander nie so baie van het nie, en die ander het weer omgekeerd. Kom ons gebruik al ons vermoëns, talente, geleenthede van man en vrou om in die koninkryk voluit vir die Here te leef. Hierdie gedeelte in die Ou Testament, Ester, hoofstuk 4